In die eerste sessie het ons gepraat oor om die skrif te bid, die belangrikheid daarvan, die feit dat wanneer ons die skrif bid, dan gee dit vir ons gebedstaal. Dit gee vir ons woorde wat ons kan gebruik om te bid. En toe het ons gekyk na die Onse Vader gebed om te bid en die gebed van Jabes. Ek wil 'n paar andere aspekte van gebed met julle deel. Of een paar ander gebede met julle deel. Ek het agtergekom, is geweldig sinvol om die Onse Vader, om die 10 gebooie te bid. Sê maar, miskien sê iemand, ja, maar ons lees nie eens meer die 10 gebooie in ons gemeente nie. Of ek lees nie meer die 10 gebooie nie en dit is te wetties. Ek denk nie so nie. Die 10 gebooie is net so oorgedra na die Nieuwe Testament, toe. Jy kry verskillende wette in die Ou Testament. Daar was sosiale gewette gewees en daar was ceremoniële gewette gewees, wat die samenlevingsorde gereël het. Maar dan was daar ook morele wette, en dis die 10 gebooie. Die 10 gebooie, die morele wette van die 10 gebooie, het nooit verander nie. Dit is net so in die Nuwe Testament oorgedra. Die beginsels, die waarhede van die 10 gebooie, dit het nooit verander nie. Die morele, die sosiale wette en die siviele wette, en die ceremoniële wette, dit het verval. Dit bestaan nie meer nie. Dit het agtergebly. Dit was wette wat soort van vooruitgewys het na die Here Jesus op sekere aspekte van sy bediening en die lewe, wat in Christus vervul is. Maar die morele wette van die Nuwe Testament en van die Ou Testament is net so in ons lewe, in ons Nuwe Testamentiese tydvak ingedra. Wat sê met Exodus 20, hier staan, jy mag geen ander gode langs my heen nie. As ek bid, om vir die Here te vra, Heilige Gees, wys vir my, is daar ander gode in my hart? Nie noodwendig sommer net 'n afgod nie, maar daar kan soveel goed wees wat die plek van God vat. Dink vir 'n oomblik mooi, wat is daar in jou hart wat met God kompeteer vir die eerste plek? Gerief, jou gesin, jou ego, dit wat vir jou belangrik is, jou eer, jou posisie in die samelewing. Wat is die dinge wat so belangrik is, dat jy selfs nie eers meer aan God kan dink nie? En waar jy eintlik wil hê, soos wanneer ouens soms in sport het, dat jy net wil sê time out. Kom ons stop net eers die wedstryd 'n bietjie hierso. Ek wil net nou eers 'n bietjie 'n spanpraatjie hê of ek wil net iets anders eers doen. Baie keer sê ons vir die Here, by wyse van Spreuke, Here, dis nou time out. Ek het nou 'n bietjie me time nodig. Moenie hierso interfereer nie. Ek het nou 'n paar goedjies wat ek wil doen, maar ek wil nie hê jy moet baie naby wees nie, want ek dink nie jy gaan baie hou van wat ek nou wil doen of gaan sê of wat ook al nie. Wat is hierdie goed wat God verdring in jou lewe? Wat maak dat God, dat jy God net 'n bietjie wil wegskuif? Dis hierdie ding wat jy later agterkom. Ah, maar hierdie goed is 'n afgod in my lewe. Jy mag nie vir jou enige beeld of enige afbeelding maak wat in die hemel of op die aarde daaronder is of nie, of hemel daarbo of in die aarde daaronder is nie. Jy mag hulle nie vereer nie. Dinge wat jy opstel in jou gemoed wat God vervang, wat God vervang. Bid daaroor, jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Hierdie is 'n bietjie van 'n moeilike ene, want ons wil sê wat ons wil sê. En ek gaan dit nou sê. En dan sit ek die Here se naam daarby. En ek vloek en ek sweer. En ek sit die Here se naam daarby. En ek sê ek is 'n Christen en dan bring ek oneer aan die naam van die Here. Dis nie reg nie. Vra vir die Here, Here, openbaar my taal, gebruik vir my, wys vir my. Wat is die goed wat ek doen? Hoe praat ek wat oneer aan u naam sal bring? En waar misbruik ek u naam? Ons misbruik baie keer die naam van die Here. Op verskillende plekke. As ons sê dat ons iets is of iemand is of 'n bepaalde ding gedoen het, maar ons lieg daaroor. En ons doen dit in die naam van die feit nog dat ek 'n Christen is. En mense weet ek is 'n Christen.
dan breng ik oneer aan die naam van die Here. Eer jou vader en jou moeder. En het maakt niet saak of jou pa en ma 90 is en jy 70 is nie. Jy het nog steeds die verantwoordelijkheid om jou pa en ma te eer. Dis belangrijk, dis 'n belangrike woord, wat die Here vir jou gee. Misschien is jy vandaag 60 en jou ouders is dood. Maar jy weet, op daai punt in jou leven het jy oneer aan jou pa en ma. Het jy hulle nie geëer met bepaalde ding wat jy gedoen het nie. Gaan maak het reg voor die Here. Gaan bely dit. En as hulle nog lewe en jy is 40 en hulle is hoe oud, gaan maak het reg met hulle. Ons kan nie tot, dis nie tot God se eer nie, dit staan tussen jou en die Here. En jy sê, jammer, het nou geen jurisdiksie meer oor my nie. Ek dink nie so nie. Een verbintenis tussen 'n ouer en 'n kind is 'n permanente ding. Ek praat nie daarvan as jou ouers vir jou gevra het om sonde te doen nie. Praat daarvan as daar 'n moedswillige opstandigheid wees en dat jy op 'n oneerwyse teenoor hulle opgetree het. Dit is iets anders. Jy mag nie moord pleeg nie. Ons pleeg baie keer in ons gedagtes moord. Om te vra, Heilige Gees, wys vir my, is daar moord in my hart? Nie net die daad van om iemand dood te maak nie, maar watter moord is daar in my hart? Dat ek mense wegwens en wens hulle is dood en wens hulle word vernietig en hulle moet net uit my pad uit bly. Wat is die goed in my hart wat dood maak, wat net wil weggee en wat wil vernietig? Jy mag geen egbreek pleeg nie. Jesus was nogal baie duidelik daar oor die diepte van egbreek pleeg, oor hoe dit in ons harte sit. Om dit vir die Here te vra in terme van verhoudings tussen mans en vrouens, tussen manlikheid en vroulikheid, dit wat ek begeer, om dit voor die Here te toets, om nie te steel nie. Ons steel met meer as net ons met ons hande goed te vat. Net met ons hande goed te vat is al verskriklik erg genoeg. Wat is daar in jou huis wat nie aan jou behoort nie, wat jy gevat het? Wat daar staan en jy sê, Jonathan, die Sannie se koekblik staan nog steeds hier so. Hy staan nou al 10 jaar hier so, ek weet as haar, ek sal dit nog teruggee. Hoekom gee jy dit nie maar net terug nie? Of wat ook al in jou besit is. Maar daar kan ook ander goed wees, wat jy gesteel het op 'n geestelike wyse. Om gevalse getuienis te gee, om iemand anders se goed te begeer. Hierdie, die 10 gebooie gee vir jou riglyne, direkte riglyne, wat jy voor die Here kan gaan sit en vir hom sê, Here, wys vir my wat ek moet bid, is 'n baie belangrike gedeelte, wat ek ontdek het, wat my kan help, en vir my leiding kan gee in my gebedslewe. Dan is daar die psalms. Om doodrustig die psalms te lees, nou mis, wat baie keer gebeur, mense lees die psalms, maar nie elke vers maak noodwendig vir jou sin nie. Ek gaan na Psalm 27 toe blaai, net vir 'n oomblik. Psalm, is dit 27? Psalm 25, waar Dawid begin en sê, tot U Here rig ek my, net om in gebed te kom te sê, Here, ek wil al my aandag op U fokus. U is my God, U vertrou ek. En in hierdie oomblik, dan kom ek en ek sê, Here, my fokus word U. Ek vat my fokus weg van al die ander dinge af. Ek gaan net op U fokus. En dan om te bid en sê, Here, ek lees uit Psalm 25, laat my vertroue nie te vergeefs wees nie. Om na God toe te kom met hierdie smeking om te sê, Here, ek kom na U toe. Ek wil U vertrou. Help my. Here, ek smeek by U om my te kom help, ek gaan U vertrou. Word stil in jou hart, totdat hierdie vertroue kom, dat jy weet, God hoor my, en ek kan hom vertrou. Laat my vyande nie oor my juig nie, en oor negatiewe of slegte goed wat met my gaan gebeur nie. Niemand wat sy verwagting in U stel, sal beskaam word nie. Om het vir die Here te sê, Here, ek weet, as ek U vertrou, sal ek nie beskaamd uitkom nie. Ek kan nie vertrou. Dis asof 'n mens by elkeen van hierdie sinne dit bid en wag
Jy sien, baie van ons pratery, wanneer ons bid, is haastige gepraat. En dan kom ons nie by die intensiteit en die rykdom uit van die woord nie. Net om hierdie sinne een vir een te vat en hulle te bid, totdat ek verstaan, totdat die Gees het vir my openbaar. En ek kan weet, hier staan bijvoorbeeld in vers 3, niemand wat sy verwagting in u stel, sal beskaam staan nie. En ek denk aan Willem, wat ek weet wat sukkel in sy verhouding met u, en bid en nie, en eintlik sy rug op u draai, om te bid en te sê, Heer, ek bid vir Willem, dat hy sal weet, as hy u vertrou en as hy na u toe kom, hy sal nie beskaam daar uitkom nie, hy sal hom help. Geef hom die geloof, help hom om terug te draai na u toe. Met ander woorde, soos wat ek bid uit die psalm uit, dan is ek oop vir die Heilige Gees om ook hierdie skrif te vat en toe te pas in 'n verskeidenheid ander situasies in die lewe rondom my. Ek kan lees en dan kan ek skielik ervaar dat die Here sê, bid hierdie vir hierdie persoon. Of bid hierdie vir die volgende vir daai ander persoon ensovoorts. Maak u wil aan my bekend, Here. Hier waar ek nou tot u roep, en hier waar ek voor u sit, maak u wil vir vandag aan my bekend. Baie keer bid ons met iets van, Here, seën my vandag. Daar is 'n omgekeerde manier wat beter gaan wees, is om te sê, Here, help my om u wil te verstaan en u wil te gaan doen, en seën dan dit, in plaas van, Here, ek wil die volgende doen, en ek vraag dat u dit sal seën. Om dit om te keer en te sê, Here, maak u wil aan my bekend en help om dit te doen en wil u dan seën dit wat gedoen is. Dit is iets helemaal anders. Laat die waarheid my lei. Laat leer my u paaie. Hier het ek nou 'n paar verse gedoen in Psalm 25. Gaan vanaand as ons laas en vat Psalm 25. Maar vat genoeg tyd, vat 15 tot 20 minuut is nie genoeg nie. En dan begin jy stadig lees. Maar moenie na volgende vers toe gaan, voordat jy die Here gevra het, Here, wat sê hierdie vers vir my? Sê dit iets vir my gesin, sê dit iets vir die gemeente. Is daar iets uit hierdie vers, wat jy vir my wil sê oor iemand anders, wat ek dalk moet gaan doen, vir hierdie persoon, of is dit nie iets wat ek moet gaan doen nie, wat ek vir hom of vir haar moet bid? Net uit hierdie psalm. Jy kan nie selfe doen met psalm 23, jy kan dit doen met psalm 91, jy kan dit doen met al die psalms. Nie al die psalms wat jy lees, sal noodwendig vir jou evenveel beteken nie. En jy kan, soms kan jy deur 'n psalm lees, en daar gaan 2-3 plekke wees, wat jy gaan voel, die Heilige Gees stop jou. En hy sê, wag, kom ons staan net op 'n oomblik bietjie stil, en dan bid jy. Maar dan moet een mens rustig wees. Dan moet jy nie kyk om te kyk, wag, ek moet vandag 10 psalms lees. Een mens lees die Bybel op 2 verskillende maniere. Die een manier is om te lees om kennis op te doen. En die ander ene is om te lees om dat die Heilige Gees direct met jou kan praat. Een lees is om die, ek wil amper sê, die hele omvang van die skrif te verstaan, die kennis te kry. En dit gebruik die Gees weer op 'n ander manier. Maar dan is daar, ek wil amper sê, 'n devotional lees van die skrif, waar ek kom en ek sê, Here, sin vir sin, woord vir woord, in die teenwoordigheid van die Gees van die Here, in die teenwoordigheid van God, waar ek begin lees, die skrif begin lees, en dan die skrif begin bid. Ons kan gaan na, as ons met die psalms, om weg te stap daar vanaf vir 'n oomblik, daar is 150 psalms wat jy kan deurbid, en om stukkie vir stukkie, moenie probeer, dit gaan nie oor die hoeveelhede van die skrif wat jy deurbid nie, of deurwerk. Dis fantasties om die Bybel deur te lees in 'n jaar, en dis hoogs aan te beveel as dit kan doen in 2 maal 'n jaar. Maar wanneer ek in my stilte tyd kom, moet ek met daar 'n rustigheid in my wees, waar ek ook vers vir vers, reel vir reel, deur het lees, wagtend op die Here, dit lees en bid en te sê, Here, praat met my, openbaar dit dieper in my, laat hierdie woord my hart ruimer maak, laat dit my heilig, laat dit my oplig, laat dit my voed.
dan het ons die gebede van die apostels. Ons praat daarvan kortweg as die apostoliese gebede, nou, dit het niks met die denominatie te doen nie. Die apostoliese gebede is doodgewoon die gebede van die apostels. Daar is een klomp van hulle in die Nieuwe Testament. En as julle dominee my vraag, dan gee ek vir julle een lys daarvan, wat julle kan gebruik in julle gebedstye. Maar een baie eenvoudige voorbeeld, of een so'n voorbeeld van so'n gebed, kry ons in Efesiërs 3. Ek wil ons vinnig net in Efesiërs 3 kry, van vers 14 af. En dan skryf Paulus hier, wat hy dan skryf hier, is een gebed, hy sê, daarom kniel ek in gebed voor God die Vader. Nou hier so sê, ek, hy wil eindelijk sê, kom ons bid. Wanneer ek bid, dan sê ek vir die Here die volgende, ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Een mens kan vir 2 ure net by hierdie vers, net by hierdie sin sit en besin oor wat dit beteken en vir die gees van God vra om het oop te maak. Miskien kan ek sê, daar is een groep in die VSA wat in 1999 begin het om die gebede van die apostels te bid. Dit is nou 22 jaar later, en hulle bid nog steeds hierdie gebede en van die apostels, dag vir dag, en hulle sê, hulle het hulle self nog nie uitgebid, uit hierdie gedeeltes nie, uit hierdie klompie skrifgedeeltes, die gebede van die apostels nie. Net soos wat, dit raak nie dieper en dieper, en God vat jou nie dieper in homself en in die woord in. Soos wat mense hierdie gebede bid, dat Christus dier die geloof in julle harte sal woon. Om dit te bid vir myself, Here, help my dat die feit dat die woord sê, u woon in my, dat het sal toeneem, hierdie vaste wete, God woon in my, om te weet, Jesus woon in my, dier die Heilige Gees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Jesus is. Wat 'n geweldige gebed, maar dan bid ek het nie net vir myself nie. Ek bid het vir my vrou, of my man, en my kinders, of my ouers, vir my vriende, vir die mense in die kerk, dat die kerk die omvang van Godse liefde sal verstaan. So hierdie is die apostoliese gebede. Daar is een rykdom van gebede, daar is oor die 30 direkte sulke gebede wat 'n mens kan gebruik in die Nuwe Testament. Die ander gedeelte wat ek graag met julle wil iets oordeel, is om kort gebede te bid. Weet julle, daar is so'n geweldige ding van mense wat sê, maar ek weet nie hoe mooi te bid nie, ek weet nie wat om te bid nie. Om jou gedagtes en jou behoeftes in kort gebede vir God te gee. Een so'n kort gebed is toe Thomas, toe hy uiteindelik in die vertrek was waar Jesus gekom het en hy aanvanklik gesê het, maar as ek nie die spykermerke gesien het nie, kan ek nie glo nie. En by die volgende geleentheid, toe die apostels by mekaar was, hier is Thomas, en Jesus sê vir hom, en Jesus stap in en hy sê, Thomas, kom, hier so is die merke wat jy gesoek het. En wat was Thomas se antwoord? Hy het gesê, my Here en my God. Net 5 woorde. Nou, ek wil vir jou vra op 'n dag wanneer om iets daarvan te doen, maar doen dit vir 'n week lank of vir 'n hele paar dae na mekaar. En vat 10 minute en gaan sit net met hierdie 5 woorde. My Here en my God. En dan dink jy daaraan. My Here en my God. En fokus op elkeen van hierdie 5 woorde. En vra die Gees van die Here, wat beteken dit? En sê dit vir die Here. My Here en my God. My Here. My Here en my God. My Here en my God. My Here en my God. Die verskillende aspekte en dan die 2 woorde Here en God, waar Here die Kyrios is, die baas, die meester, die opperheerser, die een
aan wie ek behoort en aan onder wie se gesag ek lewe. En God, die God van die heelal, wat alles in sy mag het en alles beheer. En as jy met hierdie woorde sit en net sê, Gees van die Here, help my, Gees van die lewende God, help my verstaan, en dit net bid, en wag, en weer bid, en dit weer bid, ek praat nie van soos 'n rympie op te sê, my Here, my God, nie, dit het geen waarde nie, maar net meditatief te sit, te sê, my Here en my God, en dit dieper en dieper, in stilte net, ek wil amper sê, in God en in beweeg, net alles uitsluit, dat jy niks kan hoor nie, net op een alleen plek sit, waar daar 'n bietjie stilte is, of waar jy jouself kan afsluit, jou gemoed, en net kan fokus. Daar is 'n gebed wat die eeuwe gekom het, wat lei, Jesus Christus, Seun van God, wees my genadig. Kom uit drie skrifgedeeltes uit, uit Filippense 1 uit, en Lukas 18, kom het uit. My Here, waar daar staan, Jesus Christus, Seun van God, wees my genadig. Skryf hierdie gebed neer, Jesus, Seun van God, of Jesus Christus, Seun van God, wees my genadig. Jy kan ook sê, sondaar genadig, wees my sondaar genadig, lui baie keer ook, maar moenie skryf arme sondaar nie, skryf Jesus Christus, Seun van God, wees my sondaar genadig. Of net Jesus, wees my genadig. Jesus, Seun van God, wees my genadig. Dit is die eeuwe, is het genoem die Jesus gebed. The Jesus Prayer. En waar mense gaan sit met hierdie gebed, vir 'n uur, 'n dag, en net hierdie gebed bid, totdat hulle deurdrink is met hierdie gebed. Jesus, wees my genadig. Jesus, Seun van God, Jesus, Seun van die lewende God, wees my genadig. Wat het ons nodig van God? Ons het sy genade nodig. U weet, ons wil ons gebede baie ingewikkeld maak, maar waarom kom het baie keer op die ou einde neer? Is net om te sê, Here, help my. So, hoekom kom ons nie sommer direk tot by die einde en net sê, Here, help my nie. 1700 jaar gelede in die 3de eeuw na Christus, was daar 'n man in die Egiptiese woestyn, so 'n groep wat die woestynvaders genoem is. En hierdie een man se naam was Sint Makarios, of die heilige Makarios. En hulle sê, wanneer hy gebid het, was sy basiese gebed, Here, help my asseblief. En hulle sê, as het dan baie moeilik gegaan het, en hy het swaar gekry, en dit was, die situasie was baie moeilik, dan het hy gesê, Here, help my soos wat u die beste weet. Nie allerhande goeders wat ons dan bid nie. Ek sê nie eens verkeerd nie, daar kom 'n tyd wat ons met 'n stortvloed van woorde voor God kan staan. Maar baie keer het ek vir myself gevind, kan ek myself uitdruk in 'n baie eenvoudige sin. Om net vir, te vra, net vir Here te sê, Here, en die skrif uit, U is die fontein van lewe. Here Jesus, dankie dat U my lief het. En net vir 'n oomblik stil te breek, en dan net weer te sê, Here, dankie dat U my lief het. En om te draai en te sê, Here Jesus, ek is lief vir U. Maar nie vinnig daarvan weg te loop nie, dan net weer te sê, Here Jesus, ek is lief vir U. Dankie dat ek vir U lief kan wees. Here Jesus, ek is lief vir U. Probeer om te gaan en jou gebede, in enkel sin gebede te gee. Vat die basiese behoefte in jou hart en sit dit in 'n enkel sin. Nie meer as 5, 6 tot 10, 12 woorde nie. Net 'n enkel sin en bid dit. So kan 'n mens doodgewoon in die skrif gaan en enige gedeelte lees en vra wat uit hierdie gedeelte kan ek in 'n enkel sin sit en bid. Net een sin vat en daaroor bid. Kom ons gaan na Efesiërs 3, terug na vers 19. Mag julle sy liefde ken, om dan net om te draai en te sê,
Here, help mij om uw liefde te kennen. Doe het rustig en dit niet weer te zeggen. En weer te zeggen. Here, help mij om uw liefde te kennen. Die volgende, en die tijd het ons ingehaal, is om die namen van God te gebruiken om te bid. Om die namen van God te gebruiken. Daar is honderden namen of beschrijvings van God in die skrif. Vat vir jou pen wanneer jy jou Bijbel lees en onderstreep drie goed oor God, die name van God, die werken van God, die karakter van God. En wanneer jy bid, ga naar Genesis toe en dan lees jy die name en die werken en die karakter van God. Als ik zeg die werken, gaan kyk die werkwoorden wat met God te doen het. Wat het God gedoen? Die feit dat God gepraat het, die feit dat God geskep het, die feit dat God vir Hagar in die woestijn gesien het, die God wat sien, hy sê hy is die God wat sien, wat kan raak sien, enzovoorts, enzovoorts. Dan doen jy dit in Exodus, wat staan daar van God? Wat het hy gedoen? Wat is sy karakter? Wat is die name wat aan God gegee word? Dit is een geweldige studie, en so kan jy door boek tot boek, kan jy boek lees, en kyk, wat leer ek oor God self, wat is die name van hom wat ek lees, wat is die karakter wat ek van God kry, en eienskappe, en wat er werke het hy gedoen. En dan die laaste ene, waarna ek wil verwys, is om te gaan kyk naar die beloftes en die bevele van God. Ons moet leer om die beloftes te bid, maar onthou asseblief, die beloftes en die bevele gaan saam met mekaar. God gee vir ons die beloftes sodat ons die bevele kan lewe. Ons het die beloftes nodig sodat ons die bevele, die opdragte van die Here kan uitvoer. Onthou dit altyd. Hou sterk vas daaraan. Vat jou Bybel, kry vir jou blou pen en 'n rooi pen. En onderstreep die beloftes in rooi en die bevele, die beloftes in blauw en die bevele in rooi. En dan gaan jy, en dan gaan lees jy Matteus, en dan lees jy die beloftes en die bevele, en jy bid daar volgens. En de volgende keer vat jy Luke Marcus, doen die selle. Geweldige ryk studie. En een manier om te bid wat jou hart sal versadig. Ek wil vertrou dat die twee sessies wat ons gehad het oor om die skrif te bid, dat het vir jou tot seën was en tot seën sal wees. Gaan pas dit toe in jou leven. En mag die Here vir julle as gemeente seën.